Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n Saterdagoggend by ons oggendoordenkings. Nou ek hoop en vertrou jy gaan 'n goeie Saterdag hê. Ons is besig om te praat oor die ontvlugtings van die mens. En in plaas daarvan dat hierdie ontvlugtings jou wegvat van God af, kan elke keer wanneer jy hierdie behoefte en begeerte kry om iewers heen te vlug, kan eerder vir jou 'n hulp wees om na God toe te vlug. Hoor wat sê die Here aan Moses hier in Numeri 15 vanaf vers 37. Hy sê, die Here het vir Moses gesê, sê vir die Israeliete, julle moet vir julle klossies maak om aan die soem van julle klere vas te werk. Elke geslag moet dit doen. Werk dit met blou gare aan julle klere vas. Wanneer julle dit sien, sal julle aan al die gebooie van die Here dink, sodat julle dit kan nakom. Wat hy hier sê, as hy aangaan net vir jou lees, hy sê, moenie agter julle eie begeertes en wense aanhardloop soos julle geneig was om te doen nie. Hy sê, kry vir jou klossies aan jou klere. Nou, dit is iets van 'n reminder, iets van wat jou herinner. Elke keer as jy 'n begeerte kry, moenie net agter die begeertes aanhardloop en soen toe vlug nie. Kry vir jou hierdie klossies, hierdie reminders, hierdie stilte tyd, hierdie lewe met ritme oefeninge. Kry vir jou reminders dat elke keer as jy 'n begeerte kry, dat die begeerte jou na God toe vat. En dis 'n oefening wat ek en jy moet aanleer in ons lewens, dat ons begeertes nie net bevredig moet word en ons daar agteraan hardloop nie, maar kom ons sit 'n reminder in 'n begeerte en sê, het ek eers aan God gedink? Het ek eers in my huwelik na God toe gegaan? Het ek eers in my stokperkie na God toe gegaan? Het ek in my werk na God toe gegaan? Sit vir jou herinnerings iets aan jou lewe, aan jou selfoon, aan op jou kantoorlesenaar, in jou verhoudings. Sit vir jou reminders wat vir jou sê, het ek na God toe gegaan om my behoeftes te bevredig of het ek agter die wêreld aangegaan? So kom ons sit vir ons klossies aan ons klere wat ons kan herinner. Kom ons bid dit saam. Here, dankie vir u praktiese wenke in die skrif oor hoe ons kan lewe en hierdie ritmes deel maak van ons hele lewe. Dankie Here dat ons met ons begeertes na u toe kan gaan en nie hoef staat te maak op die wêreld nie. Dankie vir hierdie reminders in Jesus naam. Amen.